maats en welkom terug by GlowUp. Ek hoop dat julle 'n goeie week gehad het. Ons gaan verder met ons Helde van Geloof reeks en ons doen hierdie week Josef. Maar kom ons gaan sing eers lekker saam. Ons held hierdie week is Josef. Josef het geglo in sy identiteit wat hy by God gekry het en hy het 'n pad saam met God gestap, al het dit moeilik geraak. Hy het nie die leens geglo wat die wêreld vir hom gesê het of sy broers oor homself nie. Hy het van die tronk tot die paleis gegaan. Hy het aanhou om op God te vertrou en hy het hard gewerk en hy het positief gebly. Kom ek gaan vertel vir julle die storie van Josef. Maats, julle kan vandag se storie gaan lees in Genesis 37 tot 45. Josef het 11 broers gehad, maar sy broers was baie jaloers op Josef. Want hy was sy pa se gunsteling seun. Sy pa het ook vir hom 'n pragtige kleed gegee, wat ons net nou gaan maak, moet ons taai daai. En dit het die broers nog meer jaloerser gemaak en hulle beraam toe 'n plan om hom dood te maak. Hulle besluit om hom eerder te verkoop as 'n slaaf, maar het vir sy pa die leens vir die gaan vertel dat hy dood is. Toe Josef 'n slaaf was in Egipte, het hy in die tronk beland oor iets wat hy glad nie gedoen het nie. In die tronk was God by hom, hy het positief gebly en hy het aanhou hard werk. Hy het aanhou glo in sy identiteit wat hy by God gekry het. In die tronk het die koning 'n droom gehad wat hy glad nie kon verstaan het nie. Iemand sê toe vir hom dat Josef drome kan verduidelik. Hy verduidelik toe die koning se droom en verduidelik vir hom toe dat daar 'n
hongersnood gaan kom en hulle moet begin kos spaar. Die koning besluit om vir Josef aan te stel oor Egypte en dat hy die mense moet red van die hongersnood. Josef het 'n plan gemaak om al die kos bymekaar te maak en mense van reg oor die land het gekom om kos te kry. Selfs sy broers het by hom kom kos kry. Hulle het hom glad nie herken nie. Josef het gekies om nie lelik op te tree teen sy broers nie, maar om hulle te vergewe en hulle saam te laat bly in Egypte. So moet ons almal leer om mekaar te vergewe en ons moet Josef se voorbeeld volg as 'n held om te glo in ons identiteit wat God ons gegee het. Kom ons gaan bespreek die les verder. Maat, ons kernvers vir die hele reeks is Johannes 14 vers 12. Dit verseker ek julle, wie in my glo sal ook dinge doen wat ek doen en hy of sy sal nog groter dinge doen as dit. Maat, ons kan sien hoe Josef 'n held was van geloof. Hy het geglo in sy identiteit van God. God het in jou en in my ook 'n superkrag gegee om 'n held te wees vir hierdie wêreld. Ons moet glo in daai krag wat God in ons geplaas het. Ons moet glo dat ons koningskinders is en ons moet dit uitleef. Elkeen van ons kan die wêreld 'n beter plek maak. Ons moet mekaar lief hê, mekaar vinnig vergewe, want ons moenie laat haat groei in ons harte nie. En soos Josef moet ons helde wees. Ons moet besef dat ons nie die leuns moet glo wat die wêreld ons sê nie, maar dat ons 'n eindbestemming het wat die hemel is. So ons moet ons lewe volgens ons ewige lewe lei en nie volgens die lewe op aarde nie. Dankie Here vir 'n wonderlike dag wat U vir ons gegee het. En kan U asseblief almal seën wat hierdie kyk? Kan U asseblief hulle seën? En dankie vir elke maatjie wat hier so gedans het vandag, dat hulle 'n lekker dag verder sal hê. Dankie dat ons nog 'n dag môre sal hê en lekker kan lewe. Amen. Maats, dankie dat julle saam met ons gekuier het. En ek hoop dat julle hierdie week uitgaan met die besef en wete dat julle koningskinders is, dat julle 'n superkrag binne julle het om die wêreld 'n beter plek te maak. Ek hoop julle 'n goeie week en pas mekaar op. Bye.